Ek dink gebed is soms die stiefkind van die Christelike lewe. Jy sal baie maklik mense hoor sê, ja, maar moenie net vir my bid nie, doen iets. Asof gebed nie werklik iets is nie. Maar gebed is eintlik een van die kragtigste instrumente wat die Here vir ons gegee het, dat ons met hom kan praat en spesifiek rondom die onderwerp van mekaar, dat ons vir mekaar moet bid, sê Jakobus 5. Bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Jy sal verbaas wees oor hoeveel verse daar in die Nuwe Testament is wat verskillende skrywers sê waarvoor hulle vir mekaar gebid het. Baie duidelik het hulle geglo hulle kan vir mekaar bid vir verskeie onderwerpe. Nou, Sondag praat ek net oor 'n paar van hulle. Ek sal later vir julle die res ook stuur. Ek wil graag met jou praat oor hierdie ding dat Jakobus sê ons moet vir mekaar bid. Ons is besig met hierdie mekaar reeks. Kom ons bid vir mekaar. Sondagoggend is daar slegs een diens om 9 uur. As jy iewers is, ry veilig, kom veilig terug en ek sien jou as jy terug is. Die Here seën.